En die plastic is 'n disappointment. Ja, het ook uitname. Ja, die zullen het nou. Wat kyk jy nou weer? Hy het ook nie name. Wat gaan jy wag net ons kataloog gaga? Die Sharani, die Sawara hierdie enetjie. Ja, hy het name. Ons kyk gou hierdie Sawara 2. Hy het name dit wit daar so by. O, hy weet nie maar of jy kan nie. Maar okay, whatever. Ons maak ons eie name op. Beleef die like, beleef dit. Is ek by die reg? Ja. Ja, nee. Ek het 'n serpie wat by hierdie look gaan. Is dit? My vriendin is dit, sy's 'n serpie meisie. Absoluut. Ek meen, kyk dit is haar dogter se, maar hulle gaan vir my een koop want ek is 'n Alice Band freak. Kom ons kyk. Wat hierdie Wat het basies hier so 'n flat brush. Hierdie is Studio London, ons het dit ook op 'n special gekry. Wat het jy gekry? Ek het dit by Enkel. Ja, is Belangwee Cosmetics of iets. Maar dit is baie Alex, bring met Elf en ek dink Freedom Makeup, maar Freedom Makeup en dit is nou by Jet. So, ek het 'n Freedom borstel gekoop, 'n stiplie brush wat ek nog baie geniet. Ja, baie geniet. Okay, is al wat. Ja, en jou look is amazing. Ek is stunning, ek love it. Okay. So wat ek nou doen gewoonlik, ek wag nou met lashes en alles. Dan gaan ek begin dis jy reg groot gaan. Ja, gaan groot. Ek gaan groen. Ons weet nie wat gaan ons van. Nee, ek gaan nêrens met hierdie oor nie. Ek gaan hierdie groen vat en ek gaan dit op die lower lash line sit. Vriendin. Dit is so, dit gaan swaar loop. Okay. Die is my BH Cosmetics nommer 3, dink ek, whatever. Okay. Very well loved. Ek contour met hom. Ek gaan vandag met my Wet n Wild Mega Glow Contouring Palette. Ek het hierdie boetie op 'n special gekry by Clicks vir 69 of 59. Dis regtig amazing. So ek gaan net gou. Ek gaan net in met daai blending brush wat ek begin het met die pers. Ek gaan net bietjie oor dat daar nie dat hy in mekaar in flow. Jy weet dat daar kyk gou. Oh, ek like dit. O ja. Ek kan obviously met afskit, maar ek wil jy weet. De auto te vat. Ek gaan so 'n speeltjie nou kort uit skryf. Ons gaan maar kyk hoe. Okay. Hulle sê as jy lang gesig het, moet jy nie contour nie, maar whatever, ek follow nie die rules nie, so ek doen waarvan ek hou. En ja, so oor die neus, wat ek gewoonlik doen is ook net, ek vat net hierdie brush, doen dit, en dan net vanaf doen ek net so. Ek weet hulle sê met 'n kleiner brush, maar ek wil nou nie wat ek sien, I like it. Verskoon. Ek gaan my pencil brush gebruik vir hierdie. Hy lyk 'n bietjie bruin aan die kant. Maar whatever, ek meen. Ons sal nou alles net lekker uit buff en so aan. Met 'n buff brushie, dan het ek die amazing butter bronzer in vriendin, in light bronzer, butter bronzer en light bronzer is amazing. Dit ruik of jy by die see is. As jy van coconut hou, moet jy dit nie koop nie. Is lekker. Okay. Ek love it. Vriendin, kom aan. Okay, dan maak net, wat jy kan doen, sit net dan daai groen bietjie onder hom uit te smak. Okay, so ek gaan basically maar nou net voorkop stories, omdat ek 'n bietjie van 'n langer gesig het. Ek weet Gas sê as jy 4 vingers kan, jy moet 2 vingers hê. Is dit 2? As jy 4 vingers het, 4 vingers, ja, as jy 4 vingers het, moet jy contour. As jy 4 vingers het, dan meen dat jou voorkop is groot. Nee, as jy 2 het, dan kan die contour in die boonste kant kom. Is dit? Nee man, ek sweer, ek gaan weer daai video gaan kyk. Want obviously, ek dink as jy brons, is dit om jou gesig bietjie, ek wil sê korter te maak, ek weet nie. Maar ek brons gewoonlik net, ek contour nie, jy weet nie, partykeer lyk dit amper of ja, dit muddy is. En dan wat ek ook doen met hierdie bronzer, ek hou nie van sweeping motions nie, so ek tap al my goed. Ja, jy moet tap. Ja, so ek tap. As jy sweep, gaan jy laat alles beweeg. Ja. Okay, dis beter. Okay.
die neus 'n bietjie. O ja, kyk al, belewe. Mooi, nee? Ek gaan net my Jacqueline Hill weer uithaal. Okay, so na bronzer wat ek gewoonlik doen, dan ek 'n mooi ding. Dit is ek love 'n pink blush. Ek love 'n pink blush. Maar gewoonlik as ek sulke looks doen en is 'n bold look en hy's 'n orangey, dan doen ek 'n orange-rige wang. Melanie, ek weet daar's 'n girlkie op Instagram, Melanie SA, wat die Melanie blushes verkoop. Dit is absoluut, dit is amazing. Hierdie een is Coral Cove Powder Blush. Dis nie iets wat ek oor die algemeen gebruik, want ek love 'n pink blush, maar omdat ek nou hierdie look doen, gaan vir Coral die orange. So basically ook maar net in tap access al en dan ook net lekker. En dan wat jy kan doen, want gewoonlik blush gewoonlik as waar die son jou vang, so die son vang jou op jou voorkop en op jou wange en op jou neus en wat ewe, so gewoonlik wat ek doen, ek gaan net so omreoneer vandag, maar dis so min produk dat jy rarig nou, ek meen is die laaste bietjie van die laaste bietjie, so jy gaan nou rarig jou oranje neus hê nie. Ok, ek het net my browbone. Ek dink ek kan hom 'n bietjie, ek meen die wang is, die is bold, so ons might as well die wange redelik bold doen. Ja, dink is beautiful. Hy wys amper nie op kamera nie, maar ek gebruik ook die butter bronzer. Jou enetjie is donkerder, is 'n donkerder enetjie. Ja, dat ek net sien. Dit is ek sit nou redelik bronzer. Ek sit nou redelik baie produk op, net laat hy lekker op die kamera moet wys. Maar ek het ja, so na dit dan wat ek doen is ek sit highlighter op en vir die life, hierso sy. Ja. Ek sit highlighter op. So hierdie een, ek weet nou ons het die BH Cosmetics Blacklight highlighter het ons. Hierso is hy. Wys ek weet, dis jou favourite. Ek het hom gekoop, ek weet, ek gebruik hom, is net, ek hou van iets wat amper 'n pink undertone, soos 'n parel storie het. Maar weet jy wat ek maar die wonder? nuwe een van 11, ek vat dit nie verby nie, maar ek gebruik dit. Weet jy wat ek wonder, moet ek nie hierdie enetjie van jou gebruik vandag in hierdie... Wat sê jy? Ja, want ek wil na bold gaan, verstaan? Okay, cool. Okay, so basically my look is nou klaar. Ek sit, hierdie is soos rarig oudie kruil, ek dink is soos R49 of R59 en hy's well loved al. Die Essence Lash Princess Falls Lash Effect Mascara. Ek sit dit op en dan sit ek my false lashes op. Ek hou daarvan om mascara op te sit en dan die lashes, ek gaan lashes off camera sit, dan is die belewenis in itself om. Ek het gesê ek sit die eyeliner op. Ja, ek sit my Wish Haul se extremely long drag queen lashes op, maar dit gaan saam met die look, so laat ons hardloop met dit. Lashes is open. Nou, mascara is open, gaan nou die lashes gaan aanvat. Gewoonlik met die glue moet jy maar so, en dit is wat Shell al my geleer het, net so 30 secondes wag dat die glue net kan droog word. Want as jy hom dadelik op jou oog sit, gaan hy nie plak nie en dan gaan hy jou eyeshadow opmors. So, al die minute wag en dan sit ons gou op. Kijk, ek het aan dat alles een beetje nuut heb, omdat ek wou iets brighter gedoen het, maar kom ons haarklip doen, ja. Ek gaan hierdie NYX Mood Lip Gloss opsit. Hy raak so, ek sê dis 'n Mood Lip Gloss nie, hy raak maar so pinkerig kleurtjie op die lip sit, net om 'n bietjie kleur in my lippe te bring. En hy gee versagte rose pink,
dimensie om my lip te gee. Okay, kom ons vat hierdie. Ag, ek raak tweezers gaan nou. Extremely long, skus. Lashes, ja, want ek het my tweezers vir huis vergeet en nou share ons vandag. Ek dink ek het te veel glue op, maar kom ons hardloop maar mee. Okay. Ons kyk. Ek het Benefits Roller Lashes so. Die beste mascara in die wêreld. Ek sit net as dit klaar op is, net aan die onderkant. Net dat hulle bietjie inblend. Niks anders nog sê en dan aan die onderkant het ek het baie mascara. Vandag gebruik ek net die Revlon Lash Potion en dan sal ek oor omgaan met die borsel van die Benefit. Die lashes is extreem. Ja. En wat jy ook moet doen, sny hom maar net want ek sien ek moes hom dalk 'n bietjie korter gesny het. Maar dit is nou wat dit is. Ons gaan 'n bietjie hoër plak. So dat hy nie lyk dat jy ooghang nie. Dan vat ek nou die borsel van die Benefit en ek gaan net oor hom. Net vir laaste goedjies. Lippies het ek gesê ek sê die LA Girl Matte. Dis my laaste stapie. Amper steek ek my oog uit. Hy is nie eintlik net nie, maar en hulle is baie creamy. Ja, ek het nou so pas amper my oog uitgesteek. En dan sit ek net hierdie al my hierdie lashes is iets uit die wêreld uit. Ek weet nie of julle kan dit beleef nie. Okay. Maar ja, ek dink jou lashes, dit complete basically die look, so absoluut bold. Maar ja, dat ek nie die haartjies, ek weet nie waartoe gaan ons vanaand nie, maar Okay. nou sy.